Ons sê ook welkom aan ons online kijkers. Mag vanoggend ook vir julle geleentheid wees waar julle die nabyheid en die teenwoordigheid van die Here ook beleef en ervaar saam met ons wat hier in die kerkgebouw by mekaar is. Vrienden, ons gaan saam lees uit 1 Timoteus hoofstuk 2. 1 Timoteus hoofstuk 2. Ons gaan die eerste 7 verse met mekaar saam lees. 1 Timoteus 2 vers 1 tot 7. So kom ons, buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons mag bid, dat ons met u mag praat, maar dankie dat ons ook in stilte by u kan kom sit om te luister en te hoor en te leer. En is regtig ons gebed, Here, dat u ons vanoggend ook oor voorbidding sal kom onderrig en kom leer, sodat ons ook, wat dit betref, in ons gebedslewe kan groei en kan vorder. Dankie dat u naby ons is. En dankie dat u deur die Gees ons sensitief maak en ons ook instem en ons gehoorsaam maak om te bid vir sake, mense wat u op ons hart lê, en dat ons ook met u kan praat en partyke net by u in stilte kan kom sit om te luister en te hoor wat u vir ons wil sê. Baie dankie dat ons ook mag bely, dat ons mag erken dat ons van u afhanklik is en dat ons nie sommer net kan bid met ydele herhaling van woorde en met leefwoorde nie, maar dat ons regtig onder leiding van die Gees mag bid. Ons eer in Jesus se naam. Amen. Vrienden, ons lees dan 1 Timoteus hoofstuk 2 vanaf die eerste vers. Daar staan die volgende: ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense. Vir die wat regeer en vir allemaal wat gesag uitoefen, sodat ons een rustige en stil leven kan leiden, in volkome toewijding aan God en in alle eerbaarheid. So is dit goed en aannemelijk voor God ons verlosser, wat wil hee dat alle mensen gered word en tot kennis van die waarheid kom. Daar is immers net een God en daar is net een middelaar tussen God en die mensen, die mens Christus Jezus, wat homself als een losprijs voor allemaal gegeven. Dit was op die bestemde tijd die bewijs van die bedoeling van God. Met die oog hierop is ek aangestel als prediker en apostel, als een leraar om die heidene nasies te onderrig in die boodskap van die geloof en die waarheid. Ek praat die waarheid, ek lieg nie. Kom ons lees tot sover toe, mag die Here sy woord ook aan ons harte seën in hierdie oggend. Vind ek dink die een ding wat ons vir mekaar moet sê, as jy na hierdie gedeelte luister, dit hak aan by verlede week wat sê, bid aanhoudend, bid gedurig. Hierdie gedeelte sit by en sê, doen gereeld voorbidding vir alle mense, vir ander mense. Nou hier praat ons spesifiek van regeerders en mense in belangrike posities, maar uiteindelik gaan ons ontdek, die Here vra van my en jou, dat as daar een naam in ons gedagtes opkom, dat ons so persoon sy naam voor die Here sal noem, en God sal vertrou om so persoon te sien, en die Heilige Gees te vertrou, om vir my dan inligting oor so persoon bekend te maak, sodat ek ingelig en sinvol kan bid. So belangrik, wanneer God voorbidding in ons midde kom plaas, is om te sê, dis deel van my plan, dis deel van my methode om my disciples betrokken te maak by my koninkryksplan in hierdie wêreld. Voorbidding help ons om te bid vir die vooruitgang van Godse koninkryk. Wanneer ons bid, baie belangrik, vir ander se behoeftes. Ek vergeet my eie behoeftes en ek fokus my aandag in geloof en in gebed op ander mense. Nou is dit verskriklik belangrik, ons het nie gedeelte dit gehoor, dis meer as lippetaal, dis selfs meer as om net vir mense, ander mense te bid. Ek doen dit in een gees en met een gesindheid van werklike omgee vir ander. En hierdie gedeelte het ons gehoor, voordat Jesus die hemelvaart plaasvind, voordat hy aan die regterhand van die Vader gaan sit om daar vir ons in te tree, wat doen hy? Hy gee sy lewe, hy lê sy lewe af as losprys vir die mens, hy sterf aan die kruis. En daarom hoor ons om, as hy sê, wie probeer
nog om ons skuldig te bewys. Christus Jesus het dood gegaan in ons plek. Toe het God hom lewend gemaak. Nou is dit hy self wat daar op die heel belangrikste plek reg langs God sit. Daar bid en pleit hy vir ons by God. So belangrik om vir mekaar te sê, wanneer dit in voorbidding kom, dan gaan dit daaroor dat ek iets van myself prys gee. Dat ek iets van myself prys gee voordat ek bid. So ons kan sê, daar's 'n stukkie gee voordat ek bid. Iets van myself. Daarom belangrik, voorbidding, val die klem op die woordjie ander. En ons hoor dit as Jesus ons leer bid, in Matteus 6. Hy leer ons die ons Vader gebed. Die klem val op ons, nie op my Vader nie. Hy vra uiteindelik, gee ons, lei ons, vergewe ons. So my gebed is nie selfgesentreerd nie, dis uiteindelik nie selfgerig nie. My gebed vind ook nie plaas, omdat ek my eie behoeftes as 'n las beleef en ervaar, wat ek voor God moet gaan neersit. Wat gebeur? Ek het net ook gesê, ons is 'n geloofsgemeenskap. Ons is uiteindelik so in liefde aan mekaar verbind, dat ek my medebroers en susters se behoeftes beleef en ervaar, asof dit my eie is. So die belangrikste, die kragtigste ding wat ek kan doen, die mees praktiese manier waarop ek my liefde vir iemand anderster kan uitleef en uitdruk, is om vir iemand anderster voorbereiding te doen en te bid. En nou wil ek so kamp aantekening, so tong in die kies enetjie, net so verby gly. As iemand met jou praat oor iets, is dit goed om te sê, ek sal vir jou bid. En dan moet jy dit asseblief doen. Moenie 'n belofte maak. Moenie vir iemand sê, ek sal jou naam voor die Here noem, en dan doen jy dit nie. Want jy skep 'n verwagting. Bly liewer stil, en gaan bid in stilte, in jou stilte tyd vir hierdie persoon, as wat jy 'n belofte maak, dat jy sal voorbidding doen, en dit uiteindelik nie doen nie. Net so dat die mens denk, joh, hierdie mens dink daarom aan my, weet hy, so belangrik, waak daarteen om voorbidding te beloof, en dit uiteindelik nie te doen nie. So ek doen uiteindelik my gebede verander, my gebede is op ander gerig. En ek wil jy ons moet iets hoor, ek doen voorbidding vir ander se behoeftes, en dan bid ek vir my persoonlike behoeftes. Jesus ken ons, Jesus verstaan ons, hy weet ons raak maklik selfsugtig. Dit kan maklik net oor onsself gaan. Daarom is 'n mens gaan kyk na ons Vader gebed, dan sien jy, hy leer ons, hy leer ons bid, laat u koninkryk kom, en dan gee ons ons daaglikse brood. So ons bid eers vir mense en dan vir dinge. Die vraag natuurlik oor voorbidding is baie keer, mag ek herhaal? Want Jesus is duidelik daar, wanneer hy leer oor gebed in Matteus 6, dan is hy nou nogal baie duidelik oor herhaling. Wat bedoel hy as hy vir ons sê, wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Of 'n ander vertaling sê, en as jy bid, gebruik nie 'n ydele herhaling van woorde soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hulle baie woorde verhoor sal word. So wat wil Jesus leer oor die herhaling van gebede? Hy kom uiteindelik en hy sê, terwyl jy bid, moet julle nie dieselfde dinge oor en oor sê soos wat party mense doen wat in ander gode glo nie. Hulle glo dat as hulle baie praat as hulle bid, sal hulle gode beter na hulle luister. Moet asseblief nie soos hulle wees en soos hulle maak. Belangrik moet ons dadelik vir mekaar sê, daarmee verbied Jesus nie herhaling van gebede. Uiteindelik kom dit neer op die stortvloed van woorde, die ydele herhaling van woorde, wat uiteindelik 'n leë herhaling is.
Ander woorde, dis net oor en oor en oor dieselfde. Herhaling wat uiteindelik betekenisloos raak in gebed. Dis amper, my woorde is nou op, so nou herhaal ek maar weer en ek herhaal maar weer. Ons moet vir mekaar sê, 'n disipel wat in die regte verhouding met Jesus Christus lewe, sy daaglikse gebed wat dieselfde versoek elke dag insluit, val in 'n ander kategorie, want dis nie 'n ydele herhaling van woorde nie, dis nie leë woorde nie, dis nie elle lange sinne wat oor en oor herhaal word nie. Ons bid kort, ons bid op die man af. Ek vra voortdurend vir God dat sy koninkryksplan in hierdie wêreld 'n realiteit sal word, dat sy koninkryksplan tot uitvoering gebring word. En ek mag daagliks bid, laat die koninkryk kom. So belangrik, kom ons sê vir mekaar as ons hieroor praat. Wanneer ek bid, en Paulus skryf dat hy sê, ek dink gedurig in my gebede aan mense. So ons het ons nou al geleer oor stilte, en ons het al geleer dat ons die stilte op 'n manier inrig, sodat daar regtig net stilte kan wees, sodat ek God se liefde kan beleef en ervaar dat God my kan lief hê. Maar in hierdie stilte leer ek ook om te luister. Dat ons vir mekaar sê die Heilige Gees kom maak sekere gebeure in die wêreld vir ons nogal dringend en hy kom plaas dit op ons harte. So ons gaan doen navorsing daaroor sodat ons spesifiek en ingelig kan bid. Maar baie keer wanneer 'n mens bid, terwyl jy besig is om te bid, kom daar mense se name in jou koppe op, in jou kop op. En dan verstaan ek en jy dit nie. So belangrik, as hierdie persoon se naam in jou kop opkom, dan bid jy by die naam vir so 'n persoon. Wat skryf Paulus? Hy sê, ek sê dankie vir elkeen van julle. So hoe sou 'n gebed klink? Kom ons sê, jy's besig om te bid, jy's nou stilte tyd besig. En kom ons sê Dawie. Dawie Esterhuizen se naam kom in jou gedagtes op. Dan sou ek begin deur vir die Here te sê, Here, baie dankie vir Dawie Esterhuizen. Ek weet nie op hierdie stadium hoekom hy in my gedagtes opkom nie, maar U weet. Ek wil vir U sê dankie vir Dawie se lewe. Dan mag dit gebeur dat die Here vir jou iets sê, maar onthou, hy het Sondag by die kerk siek geword, bid vir sy gesondheid. Of dit kan net daar stop. So ek en jy hoef nie bekommerd te wees dat my gebrek aan inligting my gebed minder waardig maak. Die belangrikheid is net dat ons voortdurend bid, dat ons gedurig bid, dat ons aanhoudend bid. So as iemand in jou kop opkom, dan sê jy net dankie vir daai persoon. En ek doen dit, ek bid dit in Christus se naam. En nou belangrik, word Dawie dan deel van ons gebedslys. So môreoggend bid ek weer vir Dawie. Intussen het ek dalk vir hom 'n WhatsApp gestuur. En hulle weet vir my, weet jy, dit was dalk net my bloeddruk, dit gaan met my beter. Maar so hou ons aan. So kan jy maar aanhou bid vir iemand. So ek noem mense se name. En ek sê weer, al ken ek nie die detail en die fynste behoefte nie, noem ek die naam voor God en ek vertrou God om hierdie mense spesifiek te seën en by te staan en hulle bewus te maak van sy teenwoordigheid in hulle lewe. Baie keer gebeur dit dat die Here vir jou iemand se naam gee terwyl jy besig is om skottelgoed te was. En sonder dat ek en jy dit weet, het daai persoon 'n behoefte daaraan om te weet God is by hom of haar. Hy of sy gaan deur 'n moeilike situasie. Daar's 'n krisis by die werk. Daar's 'n kind van hulle wat siek is. Daar's 'n familielid wat in die hospitaal is. So dit maak dat ons sensitief moet wees dat as God met ons praat en sê, hier's hierdie naam. Sê Here, ek bid graag vir en dan vir God te vertrou
vir die seën, vir die uitwerking daarvan. So ek is nie bekommerd oor die beperkte kennis van my behoeftes nie. Belangrik, verlede week het ek vir julle na die tyd, of een partij van julle het ek het gestuur, en ek het dit in die preeknotas bygeheg, is om belangrik te sê, ek hou aan bid. Ek is die heel dag waarwyd wakker en ek is as bidder getrou op my pos. As die naam deurkom, dan sê ek, ja Here, en ek bid. En dit kan vinnig wees, dit is nie hierdie ding van, nou gaan ek een kant toe, terwyl hierdie skool goed was, bid jy, gaan jy aan. So wanneer ek bid, dan het ons vir mekaar gesê, ons vra vir die Heilige Gees om ons te lei terwyl ons bid. Sodat wanneer ons bid, ons uiteindelik van God ontvang dit wat nodig is. God maak dinge deur sy Gees aan ons bekend, sodat ons ingelig en sinvol kan bid. En nou wil ek hê, jy moet saam met my iets hoor vanoggend. Gebed en voorbidding is 'n leer ervaring. Ek groei in sensitiviteit, ek groei in begrip, ek groei in fyn aanvoeling, ek leer met die tyd om te onderskei. Soos ek nie dadelik die diepte in my gebedslewe bereik wat ek graag wil hê nie, dan hou ek nie op nie, want dit kan ons ook partykeer doen. As my gebede nie die uitwerking het, of nou nie so effectief is soos wat ek dink dit moet wees nie, dan kan ek sommer ophou bid. Ek dink ek is moedeloos, my gebede beteken niks. Die Here sê, ek leer jou, ek lei jou in gebed, en ek leer jou onderskei, en ek laat jou gebedslewe verdiep. So daarom wil ek vanoggend vir jou ernstig vra. Smeek God gedurig om hulp. Bid aanhoudend. Doen gereeld voorbidding vir ander mense. Doen dit vir heersers en almal wat in belangrike posisies is. Belangrik, bid dat ons 'n rustige en 'n vredevolle lewe kan leef, 'n lewe van Godvreesendheid en integriteit. As ons so leef, maak ons God se hart bly. Want Christus is ons verlosser. So mag ek en jy dit uiteindelik van die Here ook vra, dat hy vir my 'n innerlike vrede gee en ook 'n uiterlike rustigheid. Dat ek omstandighede rondom my kan hanteer. So bid aanhoudend, doen gereeld voorbidding vir ander mense en kyk hoe God jou laat groei jou gebedslewe, hoe jou gebedslewe verdiep en vir jou sinvol is en vir jou betekenis het. Kom, ek gee vir jou tyd en dan praat jy met die Here. Here, baie dankie dat U vir my gebruik as 'n disipel om U koninkryksplan met hierdie wêreld in werking te stel. U laat gereeld mense se name in my kop opkom. En ek wil vandag vra, help my om dan gehoorsaam te wees om sy of haar naam voor U te noem en U te vertrou om hom of haar te seën of by te staan, of bewus te maak van U teenwoordigheid by hulle. En help my dan om meer inligting te kry deur kontak te maak, of om te reken, staat te maak op die Heilige Gees, om my te lei en vir my meer inligting te gee, sodat ek sinvol en betekenisvol kan bid. Dankie Here dat ons vir mekaar mag bid. Dankie dat ons op so 'n manier U hart bly maak, omdat U Jesus Christus ons verlosser is, in wie se naam ons ook bid. Amen.
Ons groet ons online kijkers tot de volgende keer. Mag dit met allemaal van jullie goed gaan. Tot ziens.